Baie welkom by Weekliks. Kom ons gaan kyk wat is aan die gebeur vir hierdie week. Te midde van die nuutste COVID-19 regulasies wat toelaat dat kerke 'n maksimum van 50 mense kan huisves vir eredienste, het die leraars besluit om eers te wag met die opening van die eredienste. Dus sal die eredienste tot verdere kennisgewing slegs online uitgesaai word. Groepsbijeenkomste en ander bedieninge mag wel voortgaan. Hou gerus kommunikasie dop oor spesifieke bedieninge en bijeenkomste se reëlings. Totdat ons weet ons kan ons eredienste weer oopmaak, gaan ons geleentheid skep vir ouers en familie op doopdienste te hou. Indien jy belangstel, kontak gerus vir Alida by die kerkkantoor by data@ngelarispark.org.za om te hoor watter datums nog beskikbaar is. Ouers moet wel die doopkursus al bygewoon het om 'n doopdiens te kan hou. Die volgende doopkursus begin op 18 Februarie om 7:00 die aand via Zoom. Kontak gerus vir Dominee Maji as jy hiervoor wil inskryf. Die belydenisklas gaan van Sondag 7 Februarie in die Artosaal bymekaar kom van 5:00 die middag tot 7:30 die aand. As jy weet van iemand wat hierdie jaar deel wil word van hierdie groep of as jou kind reeds deel is, dan vra ons jou om hulle asseblief kerk toe te bring. Ons nooi ook alle graad 7's uit na die blou saal toe om 5:00 die middag tot 6:00 om julle nuwe jeugwerkers te kom ontmoet. Die kinderbediening nooi alle ouers van peuters tot graad 6 uit om komende Sondag 7 Februarie na die online erediens van 9:30 die oggend tot 11:00 hier by die kerk om kinders se aktiwiteite vir die maand te kom oplaai. Indien hierdie tydslif jou dalk nie pas nie, is jy ook welkom op weekdae tussen 8:00 die oggend en 9:30 die middag hier by die kerkkantoor die aktiwiteite te kom oplaai. As Woensdag is net om die draai. Ons nooi jou uit om Woensdagoggend 17 Februarie enige tyd tussen 6 en 7 die oggend 'n deure ervaring hier by die kerk te kom beleef. Ons sal graag vir jou 'n meditasie stukkie wil gee, sowel as 'n kruis op jou hand maak. So kom maak gerus 'n draai sommer op pad werk toe. Die Manna projek voorsien gekookte kos aan mense in nood. Hulle benodig dringend hande om kos te maak. Indien jy nie kans sien om kos te kook nie, sal 'n donasie ook baie welkom wees. Skakel asseblief vir Antoinette Pretorius of kontak vir Toneliese Meyerin. Kom gesels gerus saam in 'n rustige, informele werkswinkel hoe om jou aftrede in te rig sodat jy steeds kan voel jy maak 'n bydrae. Dit vind plaas Saterdag, 20 Februarie in die Oino Saal tussen 9 en 12:00. Die kos is beloop R250 per persoon of R400 per egpaar. Daar is slegs 10 plekke beskikbaar, so kom bespreek sommer nou jou kaartjie by Reina Grobbelaar. Namens ons almal hier van die Weeklikspan, wens ons jou 'n baie geseënde week toe. Tot volgende keer.